Nou soos ek gesê het, self-talk is een van die belangrikste goed in ons lewe, selfs wanneer dit kom by verandering. Ons weet dat ons oor alles in ons kop praat. En nou moet ons onthou, emosionele verandering in ons lewe is ons keuse, dis ons proses. En as ek vir die beter wil verander, in watse area ook al, moet ek my prentjie verander en ek moet my storie verander. So ek moet 'n ander idee kry, 'n ander droom kry, maar ek moet ook anders begin te praat. En dis hoekom ek en jy moet eerstens 'n dissipline oor ons denke vat, dit wat ons praat. En as ons negatief praat of afpraat of ons weet dit serve ons nie, moet ek myself kan stop. Maar dan moet ek 'n droom hê waarna toe ek my gedagtes moet kan vat en anders te kan praat. En dis hoekom ek en jy moet gestruktureerde self-talk vir ons uitskryf. Dit help ons baie oor enige area. Het sy of dit oor jou droom is of oor 'n siekte of wat ook al, dan moet ek vir my 'n gestruktureerde droom kry. Nou ek sal môre gaan ek vir julle eienskappe gee. Hoe lyk